As jy in 'n westelike rigting koers kies van die Groot Rook af na Vryburg. Die Oranje, verby die oog by Kuruman, deur Appington, verby die Ograbies waterval, die waterwiel in Keimoes, en dan voort na Springbok. Is jy amper daar. Ons is hier in die hartjie van die dorre Kalahari, waar het nooit reën nie. Behalwe natuurlijk die dag wanneer jy 'n kamera uithaal. Nou is dit maar net 'n verdere 100 kilometer voordat jy by Kleinsee uitkom. Daar word gesê dat hierdie Kaapse pelsrobkolonie van meer as 300.000 die grootste in Suid-Afrika is. Maar dis nie eintlik waarom ons hier is nie. Boekdele is al geskryf oor diamantkoers, eksplorasie, ontginning, smokkelary en al dergelike dinge. Maar om 'n baie lang storie kort te maak, sedert Jack Karstens op 15 Augustus 1925 die eerste Namakwalandse diamant net so kort anderkant by Obiep ontdek het, is hier al meer as 31 miljoen karaat in hierdie kontry gemyn. In teenstelling met die slagspreuk, is diamante nie vir ewig nie. En toe die blinkklippies in 2007 begin min raak, het die beurs hulle werkers die trekpas begin gee. In 2008 is alle mynbedrywighede gestaak en personeel is van omtrent 3000 na 250 verminder. Binne enkele maande was die eens florerende myndorp Kleinsee op die punt om 'n spookdorp te word. Ons was gretig om te sien hoe die rehabilitasie van die sensitiewe strandveld gevorder het sedert mynbedrywighede gestaak is. En ons het al 'n maand voor ons besoek probeer om 'n onderhoud te reël. Maar ongelukkig was die rehabilitasiewoordvoerder nie vir kommentaar beskikbaar terwyl ons daar was nie. Bewaringskundiges wil graag hê dat omgewingsrehabilitasie by die lys van volhoubare werksgeleenthede gevoeg word. Ons het vasgestel dat sedert De Beers rehabilitasie in 2012 gestaak het, slegs 500 hektaar van die ongeveer 5000 tot 17000 hektaar van beskadigde strandveld herstel is. Daar is ook kommer onder paleontoloë dat terreine waar fossiele van onskatbare waarde voorgekom het, vernietig is. Hierdie is die tand van 'n 4 tot 5 meter wit doodhaai. En hierdie monster is die tand van 'n megalodon wat deur 'n klein mynonderneming in die omgewing ontdek is. Nou dit laat 'n mens net wonder wat alles deur die jare verlore gegaan het weens mynreëse wat blykbaar geen prioriteit gegee het aan die bewaring van fossiele nie. Die verwaarloosde Molineux Natuurreservaat in die dorp is niks groter as 8 rugbyvelde nie. Maar tog huisves dit 132 inheemse plantspesies wat uitstekend aangepas is by hierdie ongenaakbare klimaat. In teenstelling met vervalle huisies op die dorp. Die myn was in volle swang. Al die huise was beset in Kleinsee. Ja, baie partytjies, baie aktiwiteite, allerhande goeders gebeur. Die kinders het almal saamgesleep as jy die golfklub toe gaan, was daar altyd so sleepsel kinders op wat daar deur gekom het en dit was dieselfde by al die klubs. So die hele familie is daar voorsiening gemaak voor. Maar terwyl sommige mense hulle verknies oor die verlede, omskep ander teenspoed in geleentheid. Alistair Joshua en sy span het 'n ou mynsloot gehuur en dit in 'n dam omskep wat deur middel van 'n kanaal gevoed word. En so is Kleinsee Mariculture gebore. Die plan is om Kleinsee se diamante vir 'n ander luukse te verruil. Oesters. So jy sê hier's 2000 oesters in. In 'n sak, ja. So op die tafel is hier nou min of meer 4000. So ons werk approximately 4000 nou. Ons is teen die kus. So hier is baie geleenthede. Want kyk, diamante is nog uitgemynd. Hier is die nuwe diamante. Mariculture weer 'n heel ander saak is. Marine kultuur is 'n gespesialiseerde vertakking van akwakultuur, wat behels dat marine organismes in die oop see of in damme of tanks gevul met seewater geteel word. Ons kry op die oomblik kry ons larwe van 'n swakopmond in Lüderitz. Hulle kom op 'n sekere size hier by ons aan. Dan maak ons dit groter.
Maar dat is een baie ingewikkelde proces om hem te krijgen waar hij moet wees. So daar baie dinge wat gepaard gaan daarmee, soos die watertemperatuur moet reg wees, die hoeveelheid kos wat jy moet kry moet reg wees, en die waterkwaliteit is ook baie belangrik. Oké, okay, Alistair, so dit is sulke miniatuur oestertjies hierdie. Dit is die larwe die. Yes, hulle is klein soos sandkorreltjies, hè? Kan ons hulle onder die microscoop gaan, yes, gaan sien? Die ontsmetting van squeezels is deel van die routine. Want een van die grootste kopsorge van marinekultuur is die moontlikheid dat siektes oorgedra kan word. Kyk, wat ek hier doen is, ek kyk my net vir enige parasiete of enige parasiete hier onder die microscoop, of onder enige parasiete kan waarneem, maar ek gewaar niks sê, en hulle, die is allemaal bo die 500 micron. Wow, so hulle is al regte klein oestertjies selfs op hierdie stadium. So ons kry ons alg van MCM, Marine Coastal Management, en dan vat ons daar verder. So ons produce, kan ek maar sê, ook ons eie kos vir die oesters hier so, om hom spoediger te laat groei. So dis die hele proces om hom te kry om vir die oesters te kan gee. Dis maar soos babietjie. Hy moet die regte hoeveelheid kos kry op die regte tyd. Dan word hulle op 'n gereelde basis word hulle gesif. As hulle by 1.5 micron is, dan kan hulle uitkom na die kanaal toe. En van daar af stof hulle weer verder tot hulle gereed is vir die dam. Want hulle kan nog nie vir die dam toe gaan nie. Maar het is nog baie klein, so hulle kan nog nie op hulle eie survive. Oesters groter as 6 mm word dan in gaassakke binne kratte gesit en na die oop water gevat. Hier word hulle aan onderwaterlyne gehak en uitgeruil met die wat reeds 2 weke op die lyne was. Wanneer die oesters die broeikamer verlaat, is kosaanvulling nie meer nodig nie. When you get close, I want you to grab the line. Okay. Hierdie filtervoerders floreer in die voedingsryke Weskus seewater. En so ook die ander marine organismes wat die oester net hul tuiste maak. Maar dan in die proses die vloei van kos na die oesters belemmer. Die nette word met seewater skoon gespuit en die oorskot word terug in die marine kultuurstelsel ingewas. As hulle uitkom, dan moet hulle gesif hier 9 mm. En dan daai wat nou die 9 mm as een van ons markersyde. So jy sê hier is 2000 oesters in? In 'n sak, ja. Per sak. Per sak. Het jy hulle getel? Ja. Is het? Volumetrics. Die oesters groter as 9 mm bly bo op die sif agter en word aan oesterboere elders in die land verkoop. Okay. Terwyl die wat deurval in die oop water teruggeplaas word. Een van Alistair se doelwitte is om binnekort 12 miljoen van die 14 mm grootte oesters per jaar te oes. Nou meet ons hulle hiermee. Ons deel 1000, dan gooi ons 'n kruisje level, en dan werk ons volgens die level. So dan weet ons dat weer is in die sak. Ja, nou gaan in die sakken. Dus die mannetjies toe dat hulle nie kan wegkom nie. Is nou reg vir die dam. En daar is hy. Daar is hy. Die markgrootte slakke word dan na ander oesterverbouers landwyd verskeep, terwyl die res na die plaaswater terugkeer. Kyk, diamante word uitgemyn. Definitief. En daar kan jy sien ook, hy is uitgemyn. Oesters en perlemoen, hulle gaan dit aan en aan en aan en aan. Hulle sê ons, diamonds are forever, but oysters are for eternity. So Alistair, waarheen gaan julle nou met hierdie besigheid? Wat is julle drome? En kyk, daar is baie dinge in die pipeline. Dus eerstens, ons wil ons eie oesters hatch. Ter ons kan vir die mense sê, julle eet kleintjies oesters en nie ander plekse oesters nie. En dan het ons nog die perlemoen ook nog, wat ons nou op binnekort gaan doen. So hier is, ons het baie dinge in die pipeline, maar ek wil dit te veel uitbrei daaroor. Ek laat die mense verras, dat hulle kan sien wat in Kleinsee gebeur, in die hart van Namakoland. Kleinsee Mariculture verskaf tans 'n handjievol broodnodige werksgeleenthede en nog poste wag op die horison. En as Alistair Joshua sy sin kry, gaan Kleinsee en die watertand na Makwaland oesters op almal se lippe van die Kaap tot in Namibië wees. Dis maklik om al die feite oor Kleinsee, die verwoeste omgewing, die uitgeputte bronne, die tekens van voormalige vroeëre oordadigheid en onvolhoubaarheid, om dit te vat as 'n metafoor van die mense gierigheid en kortsigtigheid. Maar tussen dit alles is daar tog tekens van menslike vernuf
en vastberadenheid en hoop vir 'n beter toekoms.